is tof, old Babbel en Becky. In ons zit baie pret. O, tof, old is die lange. En Babbel is te vet. Becky heeft twee vlegsels. Wat een en vier kan zwaai. Soms is sy gaaf. Maar soms is sy kwaai. Skuif een bietjie nader, skuif een bietjie op. Hou toch een Babbel en Becky dop. Skuif een bietjie nader, skuif een bietjie op. Hou toch een Babbel en Becky dop. Hou toch een Babbel en Becky dop. Nou nog net so 'n bietjie petrol ingooi en dan gaan ons twee ry van hier tot daar. Brum, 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 brum. Kyk hier, Becky. Die soutpot is my kar en my kar ry hier onder rond. Dis so, so. Brum, brum. Ekskuus tog. En die peperpot is my vliegtuig wat hier bo rondvlieg. Hoeveel snytjies roosterbrood vir jou, Babbel? Een asseblief, Becky. Dit ruik lekker. Dit ruik net soos roosterbrood. Dankie. Botter, botter. Hier is die botter, Babbel, hier is die botter. Dankie. Hai. Kyk, Becky. Ek smeer die botter op my roosterbroodjie. So, ja. En hier is jou eiertjie, Babbel. Sê die eiertjie bo op my broodjie, asseblief, Becky. Dankie. Hoi. Kom, hier is boter bo op die broodjie. Dan die eiertjie bo op. En nou, 'n klein bietjie sout heel bo op. Oeps, te veel, te veel. Ai, toch, kyk, Babbel. My eiertjie is onder... En my broodjie is bo. Hoi, dis oulik. Kom hier, Toffel. Hoi, Toffel het 'n lap om sy. Hoi, sies tog, Toffel, wat bekeer. Is jou toon seer? Is jou kop seer? Dis sy tand, Babbel, hy wys mos vir jou. Is dit onder of is dit bo, Toffel? Is dit baie seer of is dit net bietjie seer? Babbel, los nou vir Toffel, jy kan mos sien hy voel nie lekker nie. Jammer, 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 mens. Och, sies tog, Toffeltjie. Babbel, gaan skakel dadelik vir dokter Kinnebak. Wie is hy? Die tandarts onnoosel. Kom ons trek die tand uit. Kom ons trek die tand uit. Dis nou genoeg, dankie, Babbel. Ag, sies tog, Toffeltjie. Becky. Becky. Becky, ek het 'n probleem. Die telefoon is al bo en ek is hier onder. Becky, ek dink nie ek kan bykom nie. Nou, hoekom dink jy staan daai bankie daar? Ek weet nie. Babbel, om op te staan sodat jy bo kan bykom, domkop. Sjoe, kyk net so, Becky, ek staan bo op die kassie. Skakel nou, Babbel. Wie moet ek skakel? Vir dokter Kinnebak. O,
Hoi, hoi, sak, kijk, als ik boven op die kassie staan, kan ik bijkom. Een dokter, een dokter, kinnebak. Zeven, drie, nul, een, negen. Goeiemorgen. Oeps, excuus, ek het amper die boe van die kassie afgeval tot onder op die grond. Ach ja, ja, ek skakel eindelijk oor Doffel, want sy tante is baie seer. Ja, 10:00. Goed, baie dankie. Tot ziens. Oeps, so ja. 10:00, 10:00, ons gaan naar dokter Kinnebak om 10:00, 10:00, 10:00. Hoi, Doffel, wat maak je onder die tafel, hè? Is je bang? Doffelkie, kom nou uit daar en kom staan hier langs mij. Zo ja, zo ja. Doffelkie, sien nou bietjie vir Bekkels as het lekker is jou tand so pijn. Nou ja, daarom moet ons dadelijk naar dokter Kinnebak toe gaan, want hij zal jou tand recht maak. Ja, dan sal jy sommer baie beter voel. Nou kom, ons moet gauw maak, anders gaan ons laat wees. Geef my jou hand. So ja. Kom nou. Kom nou, man. Dis alles vir jou eie mens. Kom nou. Het 'n kanselasie gehad. Kom in môre om 11:00. Ja. Dankie. Tot ziens. Hou net nog 'n bietjie uit, ou Doffel. Goeiemôre. Goeiemôre, Tannie. Tannie, ons is hier om vir dokter Kinnebak te sien, want Doffel se tand is vreeslik, vreeslik seer. As ek eendag groot is, wil ek ook 'n verpleegster word met so 'n mooi wit uniform. Goed. Stap maar deur. Dankie, Tannie. Kom, Doffel. Kom nou. Het is daarom rarig een mooi wit uniform daar. Dankie. Oh, hallo julle. Ai, jou Doffelkie, is het seer, hè? Kom, sit gauw hier op die stoel toe. Dan kijk ons gauw. Ja, sê. Ja. Hoi, kijk, Doffel gaan eers op en dan weer achter toe. Laat ons jou lappie afhaal. Sê. Hey, Luggie. Dan kan ons maar sien wat hier aangaan. En nou gaan ons een bykie in jou mond rondloer. Ja. Kom ons kyk een bykie hier. Ja. Nee, hierboe is alles in orde. Kom ons kyk nou hieronder. Ai, jou Doffel, jy is dan baie soet. Jy lees so stil terwijl ek hier in jou mond rondloer. Nee, babbelos, dis dokter Kinnebak se goed. Ach, ek het dit nie bedoel nie. Ah, daar is hy. Is hy ook klein gaatjie daar onder in die agterste tand. Gaan dokter die tand stop, hè? Ja, nee, ons gaan die tandjie nou stop. Ach nee, jou Doffelkie man, jy hoef nie bang te wees nie. Hierdie boer maak 'n maniseer nie. Hy is soos 'n klein olifantjie wat so op jou tand ronddans, ja. Klein olifantjies. Ach, moeder, ja, klein olifantjies. Oeh, ek hou baie van klein olifantjies. Ek ook, ek ook. En wat gaan dokter nou maak? Oh, nou gaan ons hier die stopsel naar die gaatjie insit, so dat die kieme nie weer daar kan inklouter nie. Nie kan inklouter nie, ja. Ja, is reg. Dan is al die nare kieme weg, en nou Doffel voel nie meer so sleg. Sê, en nog een bykie. Sê. Nou gaan ons hom net so bykie gelijk maak. Gelijk maak.
Zo ja. Ja. En nou doppeltjie bijt een beetje zachtjes op die tanden. Zachtjes ons kan kijken. Einde! Ek is vreselijk jammer, dokter. Ek het dit nie bedoel nie. Maar is alles nou voorbij, hè? Ja, nee, alles is nou kant en klaar. Kant ja. En klaar. Ek is blij dat is voorbij. Waai, ek voel sommer nou baie beter. Sjoe. Baie dankie, dokter. Aardigje. Maar nou is ek daar een baie honger. Sjoe. Hoor net hoe grom my maagie. Ja, maar jy moet onthou om nie te veel lekker goed te eet nie, want jou tante is jou maaikie as jy mooi na hom kyk. Maar daar kom gauwe gaaikie as jy aan lekkers byt. So eet my liefers appels en gooi lekkers weg. Een appel is toch lekker en gaaitjes baie sleg. En gaaitjes baie sleg. En toch wil het nie meer een gaaitje zijn dan nie.